Goeienaand. Fransig is vanaand se tema in Veldfokus. Ons het 'n leeu wat sy vangs op sy eie verorber, 'n meedoenlose sluipmoordenaar, 'n wou wat wil en bromvoels wat homself vergryp. Trix Jonker van Bloemfontein was op besoek aan die Addo Olifantpark en het gesien hoe 'n vlakvark reguit in die leeukuil instap. 'n Trop leeu's het onder digte bosse gerus toe 'n vlakvark sog daar verbystap op pad na die watergat. 'n Groot leeumannetjie het daardie beplande drankie kort geknip en die vlakvark in 'n doodsgreep beet gekry. 'n Wyfie wil deel aan die vangs, maar die gulsige mannetjie wou niks daarvan weet. Die mannetjie klap in 'n grom van haar en sy gaan lê in 'n vertoon van onderdanigheid om verdere aanvalle te vermy. Dispute oor kos is algemeen in leeutroppe en groot mannetjies soos hierdie sal dit gebruik om hul dominansie oor ander troplede te bevestig. Hierdie een se selfsug kos hom amper sy ete. Die vlakvark wikkel los en draai om terug te veg. Haar groot slagtande is formidabele verdedigingswapens en die onderstes is vlamskerp soos die slagtande van die groot katte. Ongelukkig vir hierdie een is sy nie opgewas het in die leeu se skerp klauwe nie en sy slagtande sink in haar vleis om haar weer te bedwing. Vasbeslote om sy prooi vir homself te hou, dra die mannetjie die vlakvark weg van die res van die trop voor hy begin vreet. Lekker foto's, Rieks. Roofdiere is beslis goed toegerus om hulle prooi neer te vel en ons volgende jagter het 'n spesiale wapen. Daar was 'n sluipmoordenaar in 'n huis in Pretoria en John Hartman het sy meedoenlose aanval vervilm. Hierdie knaap is 'n duisendpoot roofwans en soos die naam aandui, vreet hulle eksklusief duisendpote. Ons kan hier sien, dit is nie maklik om die duisendpoot te jag nie vanweë hulle harde doppe, maar hierdie rowers is professioneel. Die duisendpoot probeer wegkom van die aanvaller deur verwoed te wriemel en homself styf op te rol. Die rower se spesiale wapen is 'n deurdringende mondstuk wat ook 'n rostrum genoem word. Wanneer die roofwans op die duisendpoot klim, gebruik hy die rostrum om verterings ensieme in die sagte membrane tussen die segmente in te spuit. Nou, hierdie ensieme paralyseer die duisendpoot en dan suig die roofwans om droog. Volwasse duisendpoot roofwanse jag op hul eie, soos hierdie een, maar die jongeres jag in groot groepe om hul duisendpoot prooi onder te kry. Die nimfe is helder rooi insekte, soos jy in hierdie greepie kan sien. Dit was nou vir jou 'n intense geveg en die duisendpoot het nie eers 'n kans gehad nie. Terwyl hy op besoek aan die Kreer Wildtuin was, het Andre Leroux afgekom op 'n geelbek wou wat 'n ongewone ete nuttig. Nou, dis nie ongewoon om woue te sien waar hulle verskeidenheid organismes vreet nie. Enigiets van insekte tot by klein soogdiertjies, maar 'n rooi bok se kop. Geelvang woue sal bykans enige diermateriaal vreet en om aan karkasse te aas en die prooi van ander voëls te steel, is algemeen. Lyk asof hierdie een regtig wou toe hy sy wegneem ete gryp en van die res van die karkas wegdra nadat 'n groter dier die rooi bok bokveld te gestuur het. In hierdie geval word die vraatsig beloon want hy kry kans om sy groot maaltyd in vrede te eet. Hierdie padkafee ete trek 'n groot gehoor, maar die wou wil vreet en steur hom nie juis aan die verkeer nie. Hy slaan sy klauwe in wat van die nek oor is en gebruik sy skerp bek om stukke vleis af te skeer. Maar die volgende voël volg die wou se voorbeeld, maar hy blyk meer van 'n opgaarder te wees. Angus Pike het hierdie gulsige bromvoël gesien toe hy naby Skukuza in die Kreer Wildtuin was. Die bromvoël het dit op 'n manier reggekry om 3 skurwe paras en 'n slang te vang. Die bromvoël wyfie moes nogal vernuftig wees om al die gediertes onder bedwang te bring, maar met 'n bek soos daai is sy goed toegerus vir die taak. Angus het die bromvoël mannetjie gesien met 2 paras in die bek. Terwyl dit lyk asof die 2 vreeslik gulsig is, is die kos nie net vir hulle nie. Hulle was besig om dit vir hulle telg in die boom aan te dra. Hy kan maklik uitgeken word as die jeugdige aan die bleek gesig en die geel merk op sy krop. Die hele swerm bromvoëls sal kos aandra vir die wyfie en die kuikens totdat die kuikens uit die nes klim en vir 'n baie lang ruk daarna.
So, miskien kan ons maar hierdie gulsigheid vergewe, want daar is 'n baie belangriker hongerbek om te voed. Nou ja, dis dan al van vanaand se veldfokus. Sien jou volgende week.